jaar 300 wat hy op Roof of Africa gery het. Jo, dis 'n beauty. Ek skrik af hierdie fietsie hoor. Yes, hoe sit hulle op hierdie fiets? Dis bietjie het. Thank you.
Excuse, ek vat hom nou net stadig, net om idee te kry. Nee, ek verstaan. Jesus. Nee, kyk, sy draai hoor. Ja, jy sien hulle draai beter as enige baan. Sjoe. Want die vry en die wat gaan nou vir verduidelik hoe kom dit sit. Okay. Excuse, ek wil hom net nog gou een keer doen. Ek sal mos die hele dag op so'n bike spandeer. Die trein is toch op die borst, ja? Ring, ding, ding. Tens nou, want ja. Nou op die nieuwe fiets. Ja, so met jou. Ja. Yes, like. Ek moes die hele dag op so'n ding spandeer. Kijk, ons gaan aan, daar is nog een lekker park ride. Okay. Een vriend te deel, hè. Sherco factory, sê. This is so nice and neat. Gaan net nie te laat, die anders van die huis in my. Ja, want ek bly soos net hier regie agter.
Ja, maar moet nie ander mense. Nee, ek sal nie. Private plek hier hoor. Dis die lugmag private. Hulle het gesê ek mag hier ry en die huis het ek almal toestemming gegee. Okay. Mag nie Sondag ry nie. Alright. En Saterdagoggende en weet jy kan maar ry as jy te veel ouens is gaan hulle bang. Ja, nee, dit verstaan ek heeltemal. Ja. Maar hy so op, maar net by die boom, kan jy nie opkom, want hy opkom hier so hierdie kant. Gaan hy regs om, links om. O, net hier so so. Net daar so af, jy sien hierdie boom hier so. Yes. Jy moet tussen hulle deur kom, kom weer op hier so. Reg, sien die pad.
wat impressed hoor. Ek is baie impressed. Hoe gaan ek nou terug na Soding toe? Dis groot hoor. En jy voel die aggressiveness is nogal vol. Ja. Hy maak hom lively. Sien raai, certain touch. Want ek nou gevoel met die mild. Kyk, ek is baie happy met die mild ja, op hierdie stadium. Ja. Maar om sand, as ek in riverbeds en sand kom, gooi yes. Kom na aggressive. Okay. Wait ook. Hy sê, as hy al die Romaniacs en al die berge rai, rai ja. Mild. Yes. Klim, as hy boek kom op die sand en dit, dan sit hem aggressive toe. Want ja. Hy kan in die licht vliek jy om. Maar die kuitens en die Husqvarnas, moet jy heel van die engines dood. Bum bum bum. En dan change en dan kan jy eers weer open. So moet toemaak heeltemal soos in loopafstand stop, laat die engines heeltemal dood, dan change jy. Ja, soos asof die EFC moet afsluit of yes, so iets. Hierheen pak jy flare uit. Switch hy om. Sê hy gaan teen die berg uit, as hy bo kom is dit strijds. Hy sê dan is Jarvis hulle en Gomez hulle langsom. Dan gooi hem na aggressive toe, dan trek hy sy onderlui. Die megawatt ook, hy het radiator geblaas. Ja, shame man, is van hy val van hom gewees. Die rijder gebap en toe gaan uit. Hy sê maar, hy het geval die eerste keer. Yes. Toe kom Walker verby hom. Hy sê Walker trek a gap en hy spring op en hy gaan. En hy sit hom aggressive en hy hou hom. Hy toe hy weer sien, toe vlieg hy by Walker. Ja, ek het daar resies gesien, het was iets amazings gewees. Wow. Ons gaan terug daar na die wind. Okay. Ja, nie, voorbreek is die lekker en die achter is spongy. Maar mense kan nou nie van die 2006 model bietjie beter verwag nie. Test ride, die Sherco. En daar is my groen. Decisions.